Goeiedag Vroukje lesers. Ek is Wynand en dit is Cherie. Pragtige vrou Cherie. En ons kuier vandag hier vir die Vroukeer voorblad shoot wat ons gehad het. Ek is op die oomblik besig met die beplanning van 'n nuwe album wat so hopelik vroeg volgende jaar uit gaan kom. En dan speel ek baie golf. Ja, hy doen. Ek is besig met twee albums wat ek voor die einde van hierdie jaar gaan vrystel. Die ene is saam met my platenmaatskappy Leer Musiek. Die album se naam is Voordat die son gaan lê. En dan is ek ook besig met 'n akoestiese album wat ek self opneem in ons eie home studio. Die album se naam is Lesse and Lullabies en ons dogtertjie is die inisiatief. Sy is die rede hoekom hierdie album bestaan. Inspirasie. Inspirasie, ekskuus dus, dankie. Michaela Hope is nou 8,5 maande oud. Sy is die oulikste dingetjie, 'n engeltjie. Ek dink sy het haar pa se geaardheid gekry want sy is baie rustig. En wat wil jy iets mooi sê van ons dogtertjie? Sy het haar ma se looks gekry. Phew, as ons op die pad is, gaan dit heeldag net dol. Maar as ons by die huis is, is dit rustig. Ons doen ons eie bemarking en ons bespreek ons eie shows. So, weet ons werk 'n bietjie, speel 'n bietjie met Tyler Hope, hy speel 'n bietjie golf, ek speel 'n bietjie in die studio. Ek dink nie sy het veel van 'n keuse nie, maar sy gaan definitief net sing, dit is wat sy gaan doen. Ek het al klaar begin air gitaar speel. So speel, so, ja, sy gaan definitief. Maar ons sal alles van ons kant af doen om dit seker te maak sy waardeer musiek.